jy al gewonder waar is God wanneer jy hom nodig het? Voel ek vir jou soos het jy al die stoekies prente gesien in boeke? In Afrikaans is het waar is Willie? Dit is so oukie met sulke rooi strepe en dan moet jy hom soek. In Engels het Where's Waldo? En jy moet hom dan in hierdie warboel van 'n prentjie moet jy hom nou soek of tussen mense op 'n strand of in 'n mall of waar ook al. En dan is dit moeilik om hom te kry. En baie keer voel ons so oor God. Ons moet hom so soek en so raak hoor dat dit so moeilik is. Maar hy is daar. Hy wil ons help. Psalm 37 kom Dawid en hy skryf en hy sê hy in die psalm dat het lyk of dit goed gaan met die skelms. Dat het altyd voorspoedig met hulle is. Maar hulle is nie vir ewig nie. Maar dan in dieselfde psalm dan sê die psalm dat God met die regverdige is. En dat ons hom moet vertrou. Ongeag ons omstandighede. Ongeag wat oor ons pad kom. Moet ons hom vertrou. Want hy is daar. Ons het nie hom nodig om te soek soos Willie nie. Hy is daar. Hy stap 'n pad saam met ons. Dan in die psalm sê hy, die Here wys vir ons die pad. En ons moet hom net genoeg vertrou om saam te stap op hierdie pad. Want hy sê die regverdige, die een wat eerlik is, sal dit maak op die ou einde. Sal aan die ander kant uitkom. En ek en jy moet net eerlik en opreg wees met onsself, met God. Want jy sien, ons leef in 'n era waar baie mense skelm is. Want baie mense dink net aan hulle self en sal enige iets doen sodat hulle bevoordeel kan word. Maar God kyk na die regverdige. Dieselfde psalm sê dan, God lag vir die skelms, want hulle tyd kom tot 'n einde. Maar die regverdige is die een wat bly staan. Ek wil jou aanmoedig. Miskien voel jy op hierdie stadium van soos om God te soek soos 'n willie. Maar jy het nie nodig nie, want God is met jou. Hy is daar. Hy stap 'n pad saam met jou. En ons moet hom net vertrou. Want hy ons op die regte pad sal lei. En ons die regte ding sal doen. Sodat dit God sal behaag en sal vereer. God bless.